Welkom graad 9's, ons kyk vandag na die tweede oefening van die EBL, of alterwyl die rekeningkundige vergelyking. Net 4 transaksies, ek het hier by nommer 2 'n bietjie 'n kombinasie gebruik. Kom ons pak dit aan. Nommer 1, koop koffie, tee en suiker by Spar en betaal R350 per cheque. Onthou julle, ek het in die eerste video vir julle die raad gegee, mens altyd teerekeninge trek wanneer 'n mens hierdie werk aanpak. Dit raak later 'n raai-raai speletjie van watter rekening gedebiteer en krediteer moet word. Eienaarsbelang se tekens aan die debietkant is minus en die kredietkant is plus. Ouens, daai is bloot net leerwerk. Dit is nou letterlik hoe die vader van rekeningkunde nou dit gekies het om te wees. Goed. Daai is leerwerk. Uit die transaksie uit moet ons aflei met watter twee rekeninge het ons te make. Koop koffie, tee en suiker by Spar en betaal per cheque. Per cheque sê vir my, ek gaan die geld in my bank gebruik om vir die koffie, tee te betaal. Koffie, tee en suiker word in rek as verversings aangeteken. As jou juffrou reg is daarmee dat jy dit verbruiksvoorraad noem, dan is dit goed. Ek is 'n bietjie strenger. Ek hou van die woord verversings. Wat gaan met my bank gebeur wanneer ek iets koop? My bankrekening gaan mos verminder. Dan kies ons die kredietkant. Wat doen verversing aan die eienaar se wins? Ongelukkig maak meer en meer aankope van koffie en tee dat die eienaar minder wins vir homself het. So die uitgawe vermeerder, moet dit nie aan hierdie kant gaan sit nie, want dan het jy twee krediete. Wat is die goue reël in rek? Jy het 'n debiet en 'n krediet vir elke transaksie. So, meer koffie en tee veroorsaak 'n afname in jou wins. Hoekom is dit so? Want julle die koffie en tee rook op. Kyk maar daar in julle eie huis se suikerpot. Wat gebeur met daai suiker? Dit raak klaar. Dis nie soos handelsvoorraad wat 'n bate is, wat weer vir jou geld kan word nie. Dit is 'n uitgawe. Uitgawes is 'n winseetertjie van die eienaar se. Eintlik maar sy kapitaal, nê. Dit eet sy wins op. So, wie is die debiet hier? Kom ons doen dit weer mooi stadig. Debiet, krediet. Debiet, krediet. Watter een is gedebiteer? Hier gaan niks aan nie. Verversings is die debiet. Kom ons maak hom klaar. Ons het hier gesê verversings is 'n eienaarsbelang item. So ons gaan steeds na hierdie kolom toe. Jy kyk nie nou na die ander kolomme nie. Wat doen verversings met jou eienaarse belang? Onthou hier dink ons aan wins. Wat doen die koffie en tee met jou wins? Dit laat dit daal. Wat is die ander rekening? Wie is die krediet? Hierdie krediet is leeg, die krediet is bank. Bank is 'n bate. Ek het gekoop. Daar was 'n uitvloei van bates, 'n uitvloei van kontant uit my bankrekening uit. Lekker maklike werk. Hierdie is van my gunsteling werk in rek. Kom ons kyk wat het ek hier vir nommer by nommer 2 vir julle. Koop 'n rekenaar, dan gee ek die bedrag, as ook papier vir die drukker en ek gee vir jou die bedrag. Rekenaar en nie papier en ons betaal alles met 'n cheque. Graad 9, kyk mooi wat gaan ons nou doen. Wat gaan hier aan? As jy wil, kan jy hierdie twee kombineer. Ek hou nogal daarvan om hulle al twee uit te skryf. Ek gaan met bank werk. En ek gaan met die rekenaar werk wat ons toerusting noem in rek en die papier vir die drukker is skryfbehoeftes. Sien, nou maak dit sin. My bates. Wat gaan met jou bankrekening gebeur vir al twee items? Kom ek skryf hierdie keer die bedrag in. Ons gaan afname hê van R8000 en ons gaan 'n afname hê by ons bankrekening vir R400. Die 8000 is vir die toerusting en daai is vir die papier. Kyk mooi, toerusting is ook 'n bate. So hier is jou bate minder en wat gebeur met die rekenaar? Jy koop 'n rekenaar.
So wat nou met die rekenaars gebeur? Meer rekenaars, minder geld. O ja, ek wou die 8000 geskryf het. Oppas vir skryfbehoeftes. Wat se rekening is hy? Eienaarsbelang. Is dit nie ook 'n bate nie? Nee, verseker nie. Dink aan jou skryfbehoeftes, hierdie koutjies. Ek het eintlik my rarige koutjies by die skool vergeet, nou skryf ek maar met my kinders singie by die huis vir julle. Maar die koutjies raak op. Ek het al hordes hierso weggegooi in die blikkie wat ek hier bymekaar het. OK, dit raak op. Dit is nie soos die rekenaar wat nie opraak nie. Skryfbehoeftes, dit is versekerde uitgawe. Dit is 'n winsvretertjie. Dis nie 'n waardevolle besitting soos jou toerusting wat weeggeld kan word nie. Skryfbehoeftes eet ons wins op. Ons gaan vir hom debiteer. Dit maak nie nou saak of jy toerusting eers te doen en of jy skryfbehoeftes eers te doen nie. Ek gaan maar met toerusting begin omdat hy eers te genoem was hier. Wat sien is gedebiteer? Toerusting. Hy is 'n bate. My toerusting het meer geword met R8000. Wie is die krediet wanneer ons na die 8000 kyk? Bank. Oppas nou, bank is ook 'n bate. Sien jy? Bate, bate. Jou bank het gedaal. Of die geld in jou bank althans. Skryfbehoeftes, wat sien is die debiet? Skryfbehoeftes, ekwiteit of eienaarsbelang, eet ons wins, en bank is die bate, weg is jou geld, want jy het gebruik om penne te koop. Nommer 3, ontvang kommissie van R3000. Ontvang kommissie. Kommissie inkomste en bank. Kommissie is 'n eienaarsbelangrekening. Ek het nou net gesê van 'n inkomste en ek kry die geld, nê, so my bankrekening gaan daarvan hou. Kommissie, hoe die eienaar se wins hou somme baie daarvan. Dit gaan die wins laat styg. Watter een is nou die debiet? Bank. Ek kry so baie keer die vraag, juffrou, ons het nou net bank daar geskryf. Hoekom skryf ons nie nou weer bank hier nie? Want hier het jy heeltyd betaal, so iets anders negatief het met jou bankrekening gebeur. Nou kry jy geld, so ja, jou bank moet nou aan die teenoorgestelde kant wees. Bank word meer. Kyk mooi, kommissie is jou inkomste. Eienaarsbelangrekening, dit word meer. Laaste enetjie vir nou. Die eienaar neem 'n kontant tjek vir R800 vir persoonlike gebruik. Hy vat 'n tjek, so bank word geaffekteer. Waarvoor gebruik hy die geld by die bank? Vir homself, onttrekkings. Bank is 'n bate, onttrekkings is die eienaar wat sy winste vat. Hy neem geld, so geld daal in die bankrekening. Wat se een is die debiet? Hierdie, onttrekkings. Kyk, mooi, ons het gesê onttrekkings E minus, so jy gaan net dieselfde doen. E minus R800. Wie is die krediet? Bank. Bank is 'n bate. Die eienaar neem kontant vir eie gebruik.